Toets 1, 2. Okay. Broer en suster, hartlike goeiemôre. Dis 'n wonderlike dag vandag. Ons vier die opstanding van die Here Jesus, wat eintlik natuurlik die groot dag is. Ons lê so baie klem op Goeie Vrydag, wat goed is. En dan skep ons 'n bietjie Paasfees af, Paas-Sondag af, want dit is juist die oorwinning. Waar Jesus die dood oorwin het en die lewe vir my en vir jou, dan die ewige lewe dan kom bewaarborg is, kom bevestig is dat Jesus Christus lewe. Dit is die gedagte waarmee ons fees vier vandag, mag elkeen van ons vanmôre dan met hierdie gedagte en hierdie blywende gesindheid dan ook hierdie dag dan vier. Is die enige besoekers by ons vanoggend? Hier aan my linkerkant, enige besoekers vanoggend? Steek maar die hand op. Daarvan, waar is jy? Kreersdorp. Baie welkom hier by ons vanmôre. Goed, nog hier reg voor my enige besoekers hier onder die galery, hierdie kant. My skoondogter is hier, sy gaan nie hand opsteek nie. Daniel, welkom. En Raido. Broer en suster, die aankondigings gaan ek gou maar met u deurgaan. Baie geluk aan almal. Is hier iemand wat 'n huweliksherdenking vier vandag? Van vandag tot Saterdag in hierdie week 'n huweliksherdenking? Niemand nie? Mis suits vanmôre as jy nou nie 'n huweliksherdenking vier nie. Goed, dan ons bazaar die 10de Mei. Goed, donasies kan nie almal gee. Die bottel is nie vandag hier nie, maar hy sal van volgende Sondag af weer hier wees, of is hy daarvoor? Hy's daarvoor in die portaal as jy 'n bydrae wil maak. En dan skepende hande, benodig hangers. Asseblief, wat hulle wil brei, wat hulle wil toebrei, asseblief, kan jy dit by die kerkkantoor afgee. En dan ja, daar sou nie koffie en tee vanmôre in die saal nie, as gevolg van die saal wat verhuur word vir Paasfeesvieringe vir 'n ander geloofsgemeenskap. Voorbidding vra ons maar daar vir Kevin Roberts, Dr. Tommy Olivier, Flip van den Heever, Annetjie van Rooyen en dan ook Mara Spies. Dan die verjaarsdae het u daar. Ek gaan hulle nie almal vanmôre lees nie. Jy het hulle daar. Julle kan almal na die tyd, is hier 'n bakkie met sweets. Maar net suigstokkies, die ander sweets is vir die huweliksherdenking vieringe. Kan jy, as jy verjaar hierdie week, kan jy vir jou 'n stokkie lekker kom haal en hom dan by die huis gaan geniet of die dag van jou verjaarsdag. So mag dit vir julle almal 'n wonderlike en 'n geseënde nuwe lewensjaar wees. Dan laastens, ons bazaar. Ja, dis is om die draai. Dis oor 3 weke van nou af, 2,5 jaar af. Nou hierdie naweek oor 3 weke. En die Vrydag aand is dan Wynand en Cherie Strydom wat hier optree. Onthou dan, van 6:00 af kuier ons lekker saam met 'n braai. U kan daai aand vir u 'n braaipak hier kom koop. En dan daar gaan lekker pap en sous daarmee saam wees. En dan 8:00 die aand, dis die Vrydag aand, is hulle optrede hier in die kerkgebou. En dan die Saterdag is die bazaar. Dan die billetjie rugby en netbal en alles wat daarmee gepaard gaan. En dit gaan 'n lekker dag wees. Ons het mooi weer bestel ook vir die dag. Glo die liewe Vader gaan vir ons 'n mooi dag gee. En dan het ek nou vir u vanoggend, omdat dit opstanding Sondag is, het ek nou sommer vir u 'n paar fotootjies wat ek vir u wil wys. Is u van julle wat al in Israel was? Jy weet, Margriet het my gesê, sy was daar, van julle ander die daar nie. So dan is dit goed dat ek vanoggend hierdie paar foto's wys. Daai foto wat jy nou daar het, hy is baie jare terug geneem. Hy's daar by Golgotha, waar Golgotha is so uitkykpunt, wat jy op het uitkyk, is hy opgeplak. So ek het nou sommer die fotootjie daar geneem, Golgotha, Kobbeenplek. Kan jy nou sien waar dit vandaan kom? Soos wat lyk dit? Dit lyk regtig soos 'n skedel. Volgende een, Peer, dankie. Dis hoe hy vandag lyk. Sien, ek het so 'n sirkeltjie daar getrek. Kan jy die kobbeen sien? Hy het nou die laaste, so 'n paar jaar terug, dink in 2014, 2015, geweldig baie reën in Jerusalem gewees, toe het van die klippe begin afbreek. So hy verweer op hierdie stadium geweldig, dat die kobbeen gaan later nie meer sigbaar wees nie, van die erosie wat daar plaasvind. So dis hoe dit vandag lyk, boos gebou, hieronder is 'n taxi rank, so dis baie gekommersialiseer nou. Volgende een, Peer, dankie. Dis hoe die graf vandag lyk, omdat ons nou Paasfees vier,
die graf waar Jesus se liggaam in gebêre is. Die stene is maar later gebou, die deur is aangesit. En sien nie hier onder waar die trappie is waar die klip ingerol was. Dit is 'n groot klip wat omtrent 2 ton was, wat daarin gerol het. En goed, volgende een Peer, baie dankie. Dis maar net 'n bietjie nader ene. En het maar die volgende een, dis hoe hy binne lyk. Jy sal sien, hulle het maar veiligheidsgoede daar ingesit, dat mense nou nie dit gaan verwoes nie. En dis die mees oortuigde graf, omdat hy by Golgotha is. Dis omtrent so 100 meter, as ek reg het, ek kan nie afstand onthou nie, waar Jesus se liggaam daar gebêre is, en waar hy dan opgestaan het uit, waar die doeke gelê het. Ek dink die volgende een, en ja, he is not here, he is risen. Die deur is natuurlik nou later aangesit, en waar hulle dan toemaak en beskerm vir vandalisme ook. Ek dink dis die laaste fotootjie. Alright. Broers, kom ons word dan vir 'n paar oomblikke stil op hierdie opstandingsdag, en mag die Here dan ook deur hierdie erediens vir my en vir jou ontmoet, en ons hiervandaan weggaan as verrykte kinders van die Here. Aan U, o Here, kom die lof toe, dat tydens Paasnaweek, Here, het ons weer gehoor, dat U die smeekstem van die mens gehoor het. U is ons sterkte, U is ons beskermer, dis op U op wie ons kan vertrou. U het ons gehelp, U het ons verlos, U het vir ons lewe gegee. Daarom is ons bly en wil ons U loof met ons hele hart. Amen. Broer en suster, genade vir jou en vrede van God die Vader, hy wat ons eerste lief gehad het, genade en vrede van die opgestane Here Jesus Christus, die lewende Here Jesus Christus, en alles moontlik gemaak onder die leiding en die kragvolle werking van sy Heilige Gees. Kom ons sing dan 'n loflied, lied 423, wat ons net nou geoefen het. Hy is nie heeltemal so onbekend nie, maar kom ons sing hom lekker saam. Hy sing so lekker, dis 'n opgewonde lied. Kom, laat ons dan vrolik wees, omdat die Here Jesus Christus nie in die graf gebly het nie, maar vandag die lewende Here Jesus is, met wie ons in 'n lewende verhouding staan. Kom ons loof die Here saam. In die vroeë kerk is daar gewoonlik, wanneer dit moontlik was dit 'n doopsondag. Nou ek het so gehoop, hier's iemand in die gemeente wat hulle babietjie wou doop vanmôre, want dit sou so mooi by Paasfees aangesluit het. Ja, in die vroeë kerk het die doop dan ook op Paasondag plaasgevind. Hoekom? Omdat die doop, wat natuurlik handel oor die liefde van Christus, die doop wat terugverwys na die genade van God deur Jesus Christus,
en die sakrament 'n simbool is of 'n teken van God se genade is. En dit behels 'n klompie beloftes. En hierdie beloftes van die doop behels juis dit dat God ons 'n nuwe lewe beloof. Dat sy handeling, sy genade, dan die bron was, die oorsaak was, dat ons 'n nuwe lewe kan hê. En daarom is die doop 'n belofte. 'n Belofte wat die Here vir ons gee, dat wanneer ons dit wat hy vir ons reeds gegee het, wanneer die Heilige Gees ons oortuig het dat ons dit kan glo, dan word daardie beloftes vir ons 'n werklikheid. So ek wil sommer vanoggend dat jy bietjie aan jou eie doop ook terugdink. Wat het daar gebeur? Al was jy dalk 'n skreeuende babietjie voor die kansel gewees daai tyd, dis oukei. Die Here het vir jou kom wys, vir jou kom gee, vir jou kom sê dat ek het gehandel, ek het gesterf, ek het opgestaan en die doop herinner jou dan spesifiek daaraan. So die doop is eintlik 'n bevestiging van dit wat God vir ons dan kom gee het. En vanoggend wil ek met Paasfees, wil ek dan juis met jou bietjie kom gesels oor wat is die beloftes wat die Here vir ons dan gee deur sy opstanding. En wat so 'n vreugdevolle dag dit vir die Christene vandag moet wees en ons eintlik dit kan vier met vreugde en met dankbaarheid. Maar ek wil vanoggend vir jou vra dat en ook vir jou weer kom sê dat hierdie beloftes van God vir ons werklikheid is, dat ons dit kan glo en wil jy dit nie saam met my vanmôre kom doen? Kom sê Here, ek glo dat U die dood oorwin het. Ek glo dat U my verlosser is. Ek glo dat U die lewe vir my uit genade kom skenk het. Kom ons staan op, dan doen ons geloof saam. U volg dit saam met my op die skerm en daarna sal ek vir ons voorgaan. Ek dink daarna sing ons spontane loflied, vonk 5, vreugde, vreugde, bron van vreugde, spontaan, na ons geloofsbelijdenis. Glo jy in God die Vader, 'n ewige genade? Glo jy in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde? Ja, ek glo. Weet dan dat die Vader 'n ewige genadeverbond met ons sluit en dat hy ons tot sy kinders en erfgename aanneem. Glo jy in Jesus Christus, die eniggebore Seun van God, ons Here? Weet dan dat Jesus Christus vir ons gesterf het en dat hy ons in die gemeenskap van sy doop en opstanding ingelyf het. Glo jy in die Heilige Gees? Weet dan dat die Heilige Gees in ons woon en ons tot lidmate van Christus se kerk heilig. Weet ook dat deur jou eie doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees jy aan God behoort en al sy beloftes joune is. Opgestane Heiland en Meester, ons aanbid U op hierdie blye dag in U oorwinningsgestalte en U opstandingsglorie. Ons maak die deure van ons harte oop vir U, die Ere Koning. Wie is hy, hierdie magtige koning?
Hy is die Here, die Almagtige. Hy is die magtige koning. Ons herdenk die dag waarop U die dood oorwin het en uit die graf uit opgestaan het. Here, laat ons altyd onthou dat U die opgestane en lewende Heiland met ons is, elke oomblik van ons nood, elke oomblik van droefheid. Dankie dat U daar is om ons te troos en te versterk, ook in ons eensaamheid. Dankie dat U Immanuel, God met ons is. Ons bid ook vandag, Here, dat al moet ons deur vlamme gaan, al moet ons deur diep water gaan, dat daar die belofte van Jesaja vir ons 'n werklikheid is, dat U by ons is, dat die vlamme ons nie sal brand nie en die water ons nie sal wegspoel nie. Dankie, Here, dat ons daar in U teenwoordigheid veilig kan wees. Vergewe ons dat ons dikwels so lewe asof U nie uit die dood uit opgestaan het nie. Vergewe ons omdat ons bang geword het, omdat ons gedink het dat U ver is en dat U nie teenwoordig is nie. Vergewe ons waar ons gedink het dat ons altyd alleen is. Vergewe ons as ons baie dae wanhoopig raak en die stryd van hierdie lewe op ons eie kragte wil aanpak. U sê vir ons in die woord, ek is met julle al die dae. Maak ons ontvanklik vir hierdie belofte. Laat ons dit glo en daaraan vashou. Gee vir ons elke dag die moed en geloof en die krag om hierdie lewe, Vader, sonder vrees tegemoet te gaan. Lei ons vanoggend saam met die vroue na die tuin van die opstanding, na die leë graf, sodat ons U daar kan aanroep. Ons wil ons vanoggend opnuut aan U kom oorgee, sodat ons die grootste gawe ooit, die lewe, kan kry. Ons wil ook ons aan U, Here, so kom toewy met dankbaarheid, dat ons lewe 'n aanbidding sal wees en dat ons, Here, gevestig en gewortel en geanker in U liefde sal wees. Breek U woord vanmôre, Here, soos wat U die brood gebreek het 2 dae terug toe ons Goeie Vrydag gevier het, sodat elkeen van ons deur U woord versadig kan wees. Ons bid dit vanmôre in die naam van die Here Jesus Christus met 'n hart vol dankbaarheid. Amen. Kom ons sing 'n lied saam, Vonk 142, daarvan die eerste en die tweede vers. Jesus Verlosser, U daal tot ons neer, wonderbare Raadsman, U is ewig Heer. Ek lees vanmôre met u saam, broer en suster, Johannes 20. Het nou gesien, as jy nou die prentjie wat ek al 'n paar weke terug uitgestuur het, dat ek nie die teksgedeelte gebruik wat ek daar
vir u gegee het nie. Ek dink dit was dalk nie die regte teksgedeelte nie. Ek het besluit om vanoggend maar saam met u Johannes 20 eerder te lees, die eerste klompie verse saam. My Bybel op bladsy, ek het nou my plek verloor, dat ek hom nou net gou weer hier kry. My Bybel op bladsy 152, die Johannes Evangelie, vanaf vers 1 tot by vers 10. Jy maak kans nog vir die wat wil blaai. Die Sondagmôre vroeg, toe dit nog donker was, kom Maria Magdalena by die graf en sien dat die klip van die graf af weggerol is. Sy hardloop toe en gaan na Simon Petrus en na die ander disippels toe, vir wie Jesus baie lief was, en sê vir hulle het die Here uit die graf weggevat, en ons weet nie waar hulle hom nou begrawe het nie. Petrus en die ander disipel het toe uitgekom en na die graf toe gegaan. Die twee het saam begin hardloop, maar die ander disipel het vinniger as Petrus gehardloop en eerste by die graf gekom. Toe hy vooroor buig, sien hy die doeke lê, maar hy het nie ingegaan nie. Na hom het Simon Petrus ook daar aangekom en hy het in die graf ingegaan. Hy sien toe die doeke daar lê. Ook die doek wat om Jesus se kop was. Die doek het nie by die ander gelê nie, maar was eenkant afsonderlik opgerol. Daarna het die ander disipel wat eerste by die graf gekom het, ook ingegaan en hy het dit ook gesien en geglo. Hulle het nog nie die skrif verstaan dat Jesus uit die dood moes opstaan nie. Daarna het die disipels weer huis toe gegaan. Ons lees net tot daar. Broer en suster, ek het net nou met u gedeel dat hierdie Sondag baie dae 'n doopsondag was. Nou, wat beteken die doop? Wat is die 5 dinge eintlik wat die doop vir ons wil kom bevestig? En wat eintlik die opstanding van die Here Jesus ook vir my en vir jou wil kom bevestig? Hier staan dat die disipel wat saam met Petrus was ook geglo het. Nou die oomblik wanneer ek en jy oortuig word van hierdie wonderlike kragtige daad van God, dat hy vir Jesus Christus uit die graf uit laat opstaan het, en vir ons deur die doop dit kom bevestig het, beteken dit dat ek en jy gereinig is van al ons sondes, skoon gewas is, wit soos sneeu, wit soos wol. Beteken dat ons nou kinders van die Here is. Kinders wat in 'n intieme verhouding met hulle hemelse Vader leef. Dit beteken ek en jy is ingelyf in die kerk, ons is deel van die kerk, want gelowiges is die kerk van die Here Jesus Christus. Dit beteken ons het 'n nuwe lewe, omdat ons in die 5de plek wedergebore is, 'n totale nuwe lewe. Dit is die vreugde boodskap wat ons op Paasfees in ons harte moet bære en wat ons weer moet hoor. So dit beloof vir ons, die doop beloof aan my en jou 'n nuwe lewe. Die opstanding van Jesus beloof aan my en jou 'n nuwe lewe. Maar hoekom is dit so dat baie mense hierdie beloftes wat God vir ons binne in sy woord gee en deur die doop vir ons wil gee, eenvoudig net weggooi? Amper asof dit 'n belofte is wat ek nie baie ernstig gaan opneem nie. Ek weet nie hoekom baie mense dit nie wil glo nie. Miskien is dit omdat ons dalk nog nie altyd heeltemal verstaan nie. Miskien is dit omdat ons dalk dit nie wil verstaan nie, of dit nie wil glo nie. Miskien is hierdie hele Paasgebeure vir baie mense net iets wat te goed is om waar te wees. Hoe kan 'n mens uit die dood uit opstaan? Hoe kan dit wees dat iemand aan 'n kruis sterf en die dood oorwin? Dis vir die moderne mens nie 'n normale gebeure nie. Dis vir die moderne mens wat kognitief ingestel is, logies wil dink sê, maar ons weet mos, dit is nie moontlik nie. Maar dan wil die Here vanmôre, as hierdie beloftes dalk vanmôre vir jou en vir my iets is wat nie 'n inhoud het nie, iets is wat leeg is, wil God jou en my kom volmaak, wil hy vanoggend vir jou kom help om te verstaan, dat binne in die opstanding van die Here Jesus Christus, iets opgesluit is, lewe opgesluit is, en dit is gratis, dit is verniet. Ons kry mos nie meer in hierdie lewe iets verniet nie, né? Maar vanoggend
Is die genade en die liefde van Christus iets wat vir my en vir jou aangebied word? Dit is verniet. Maar God sê vanmôre vir my en vir jou broer en suster, dat ons hierdie Paasfees gebeure, al voel dit vanoggend vir ons iets as te goed om waar te wees, dat ons hierdie inhoud en hierdie belofte wat hy vir ons wil gee, maar kan aanvaar. Dis nie 'n leë belofte nie. Hoekom sukkel ons om te vertrou? Hoekom sukkel ons om beloftes wat aan ons gemaak word te glo? Want ek dink ons lewe in 'n politieke onstuimige wêreld waar ons met soveel beloftes gekonfronteer word wat ons eenvoudig die politici baie keer nie kan glo nie. En ons weet dit, en ek wil dit maar graag vanmôre vir u noem, maar net as 'n voorbeeld, daar word baie keer beloftes gemaak, die maan en die sterre word die wêreld beloof, en op die ou end gebeur daar niks van nie. Dink maar vanmôre aan 'n advertensie. Hoeveel advertensies is misleidend, wat vir jou ook die maan en sterre beloof? Dalk het jy al via een of ander advertensie het jy iets gekoop, en op die ou end was dit 'n kat in die sak. Maar die beloftes wat God vir ons wil maak, dit wat hy vir my en vir jou beloof, is iets wat waar geword het. Dis nie 'n kat in die sak nie. Dis nie iets wat vanmôre vir jou maar net mooi woordjies gaan wees nie. God werk anders. God gee nooit leë beloftes nie. Die kruisgebeure, die opstandingsgebeure, deur dit alles is daar 'n belofte, broer en suster, wat waar geword het na aanleiding van die voorspelling wat in die Ou Testament plaasgevind het. Dink maar gou aan al die profesieë van die Ou Testament. As ek maar gou sommer net een aan kan dink, Jesaja 53, wat daar gesê is dat Jesus gebore sal word, dat die lam ter slagting gelei sal word, dat hy uit die dood uit sal opstaan. Alles het waar geword. Niks van dit wat beloof is 'n leë dop nie. Dis waar. Jy het dit net nou bely. So dit saam bely met die geloofsbelydenis, waar ons kliphard vir mekaar gesê het, ek glo. En ek wil hê jy moet vandag dink aan die beloftes wat Paasfees dan vanmôre vir my en vir jou gee. Daar's so 3 beloftes, Peer gaan hulle net nou opsit, ek gaan hulle net eers noem. Wat se belofte beteken dit dat die kruis van Jesus vanmôre leeg is? Net 'n hout, hang niemand aan nie. Wat beteken dit vanmôre dat die graf leeg is? Wat beteken dit vanmôre dat Jesus sy doeke opgerol het en dit eenkant gaan neersit het? Ons mis dit baie keer, maar daar's tog 'n betekenis daarin ook. En ek wil vanmôre bietjie met u gesels oor hierdie 3 goed. Elkeen van hierdie 3 dinge is vir my en vir jou, daar's niks aan nie, dis leeg, maar dit is eintlik 'n teenstelling, dat dit wat leeg is, wil my en jou lewe vanmôre kom volmaak. Dit wil ons kom vul, sodat ons daagliks met vreugde en met blydskap en met entoesiasme voor die Here kan leef. Dis nie beloftes wat te goed is om waar te wees nie. Paasfees is die bevestiging dat hierdie beloftes waar geword het. Broer en suster, wat is die eerste een wat ons vanmôre na moet kyk? Kom ons kyk vanmôre na die leë kruis. Wat beteken die leë kruis vanmôre vir jou? Die leë kruis beteken jou sonde is vergewe. Wat 'n gevoel is dit nie wanneer iemand al na jou toe gekom het en vir jou gesê het, wanneer jy nou dalk so bietjie opgetree het wat die ander persoon aanstoot geneem het en hy na jou toe gekom het en vir jou gesê het, maar jy is vergewe. Jesus se opstanding, die leë kruis beteken dat Jesus jou sonde vrygemaak het. Die prys daarvoor is betaal. Dis verlos. Jesus moes sterf. Hy moes hierdie prys betaal sodat die sonde van hierdie wêreld vergewe kan word, want God is regverdig. Die straf moes op Jesus Christus kom. En nou stap die vroue daardie môre. Stap hulle na die graf toe met 'n doel. Hartseer vroue. Hulle het een doel voor oë en dit is hulle na die graf toe moet gaan om Jesus se liggaam te gaan salf. Maar nou wil ek jou vanoggend so bietjie op 'n emosionele reis saam met my neem. Ek weet ek hou nie van die emosionele ding nie, maar hierdie is nogal iets wat ek wil hê ons moet die pad saam met die vroue stap vanmôre. Nou, hulle is nou op pad om Jesus se liggaam te gaan salf. Waarby moes hulle verbystap? Hulle moes seker maar weer vanuit die stad uit.
moes hulle, dis so die pad geloop het, vanuit die stadspoorte, na Golgotha, na die graf toe. So verseker stap hulle verby Golgotha, met 'n herinnering. Wat het 3 dae terug hier gebeur? Net buite die stad, is Jesus gekruisig. 2 dae terug, 3 dae terug, het daar 3 kruise gestaan. En dan moes hulle seker nog, ek weet nie of dit so was nie, maar kom ons sê vir die argumentsonthaalwe, wat sien hulle? Hulle sien kopbeenplek, daai prentjies wat ek net nou vir u gewys het. Dan sien hulle dalk bloed, daar waar Jesus se kop was, waar die doringkroon op was. Dan sien hulle dalk waar sy arms nog aan die kruis was, die bloedmerke. Hulle sien dalk aan die boom of aan die kruis, onthou daar's baie keer kruise is aan 'n boom ook vasgemaak. Dis nie altyd net die prentjie wat ons het nie. Dalk sien hulle hier aan die onderste gedeelte nog bloed soos Jesus se liggaam daar gehang het. Dalk sien hulle nog waar sy bloed op die grond gedrup het nadat die soldaat die spies in sy sy gesteek het. Jesus het gesterf. Dit moet ons weet, dis wat hulle dalk daar raak gesien het. Maar broer en suster, ek wil vanoggend hê iets moet anders, jy moet iets anders raak sien. Daar is niemand meer aan daai kruis nie. Dis net 'n bewys, 'n teken dat daar iemand was wat 'n prys vir hierdie wêreld betaal het. So wat is die belofte van daardie kruis wat leeg is, dat daar vir my en vir jou hoop is? Dat daar vir ons lewe is. Dat daar vir ons vergifnis van sonde is, dat daar vir my en vir jou nuwe lewe is. Broers, dit er ten diepste, wanneer ek en jy oor vergifnis van sonde praat, dan moet ons weet, wat is die grootste sonde waarvan Jesus die mens kom red het? Vergeet nou maar van al ons ou bietjie sondetjies wat ons altyd doen. Die grootste daad, die grootste ding waarvan ons vergewe is van ongeloof. Nou kan die wêreld glo dat hulle sonde vergewe is. Liewe jong mense, jy kan vanmôre ook glo dat Jesus jou vergewe het, dat Jesus aan die kruis vir jou gesterf het. Daai vervulling van die Ou Testamentiese belofte, waar diere en duwe en bokke en skape en beeste en kalwers op die altaar gekruisig is, geslag is, dat die bloed gevloei het, maar nooit jou volkome van jou sonde kon vergewe nie. Maar dat die vroue daar verbystap en herinner word aan hierdie kruisdood, dat Jesus nie meer daar is nie. Want daai kruis sê, dis hoe God se liefde gelyk het. Dis hoe God se liefde vir jou gelyk het. En daardie kruis is sê die sondelose lam. Daar is hy geslag, in jou plek, in my plek, en onthou dan sy laaste woorde. Miskien vir u deel ook, want dis nogal in my gedagtes vanoggend. Ek was ook in Israel gewees, ek het daai foto self geneem, wat ek die voorreg gehad het om 'n nagmaalsdiens saam met die groep op Golgotha te kon waarneem, en ek het nogal hierdie gedeelte gebruik, hierdie laaste woorde van die Here Jesus, dit is volbring. Dit is klaar, daar's niks meer nodig nie. Daar gaan niks meer gebeur om jou en my van ons sonde te kan vryspreek nie. Dis aan daardie leë kruis, daardie bloedbevlekte kruis, wat vanmôre vir jou wil kom sê, jy is skoon gewas deur die bloed van die Here Jesus Christus. Jou rekeninge is toegemaak, jou skuld is afgeskryf. Dis die eerste belofte wat Jesus vanmôre met sy opstanding vir jou en vir my wil kom gee. Hy het ons vergewe van alles. Kom ons stap verder saam met die vroue. Hulle het nou by Golgotha verby gestap, op pad na die graf toe. Wat sou in hulle gedagtes plaasgevind het? Ek weet nie. Kom ons raai. Iemand sou daai klip moes weggerol het. Jy het net nou die foto gesien. 'n Klip van 2 ton. Wie gaan hom vir ons wegrol? Hoe gaan ons by Jesus se liggaam uitkom sodat ons hom kan salf? Die Romeine het die graf geseël. Maar hulle stap, ek weet nie hoekom nie. Oortuig deur die Heilige Gees seker, dat ons hierdie liggaam moet gaan salf. En wat kry hulle by hulle aankoms? 'n Oop graf, 'n leë graf, die klip is weggerol, en dan die 2 mans met die blinkklere weerskante, Lukas 24, jy kan dit daar gaan lees. Waarom soek julle die lewende by die dooies? Hy's nie hier nie, hy is uit die dood uit opgewek.
Wat sê 'n leë graf vanmôre vir jou? Leë graf sê, daar's nie meer 'n dooie in nie. Leë graf sê vir jou, iemand het hierdie dood oorwin. Iemand het daaruit opgestaan. En dit sê vanmôre een ding, en ek gaan nie baie lank hierby stil staan nie. Dat wanneer Jesus uit die dood uit opgestaan het, is dit vir jou en vir my, wat oortuig is deur die Heilige Gees, dat ons in hom glo, die waarborg, dat ek en jy ook uit die dood uit sal opstaan. Glo u dit vanmôre? U het dit net nou bely. Ons bely dit elke Sondag amper met die apostoliese geloofsbelydenis. Wat beteken dit? Dat ons glo dat Jesus die dood oorwin het. Dat ons uit die dood uit sal opstaan. Broers, in hierdie wêreld word gedryf deur vrees. Vrees vir die dood. Is so, ons is bang daarvoor, né? Maar wat 'n wonderlike versekering en belofte wil die Here vanmôre vir ons gee en sê, maar waarvoor is jy bang? Waarvoor moet ons die dood vrees? Terwyl ek en jy hierdie waarborg het, hierdie belofte het, van 'n leë graf, 'n belofte van 'n vol lewe, van 'n lewe in ewigheid, van 'n lewe waar ons vir altyd saam met die Here Jesus Christus sal wees. So hierdie leë graf het 'n vol belofte, dat ek en jy uit die dood uit sal opstaan. Maar kan ek dit verder vir u kom help, om vanoggend moed te kry, om rustigheid in die hart te kan hê, want ons dink hierdie opstanding uit die dood is eers een dag, of dan die belewenis eers die dag, of die oomblik nadat ek gesterf het, dat ek daardie wonderlike lewe sal beleef. Nee, broer en suster, hierdie opstanding van Jesus uit die dood uit, is 'n opstanding nou. Want ons het nou al deel aan daardie opstanding. Wat gebeur? Die oomblik wanneer die Heilige Gees vir my en vir jou oortuig van Jesus Christus se soenverdienste en sy opstanding uit die dood. So die oomblik wanneer hoor nou mooi, die doop wat vir jou dan sê, God bevestig sy genade, hy kom gee dit vir jou in 'n teken, en wanneer jy dit aanvaar en daar wedergeboorte en geloof in jou hart gewek word, staan jy uit die dood uit op, dan lewe jy vir ewig. Dis wat dit beteken, om saam met Christus Jesus te sterwe en saam met hom uit die dood uit op te staan, die oomblik wanneer my hart, my innerlike nuut gemaak kom word. Dan is ek alreeds saam met Jesus in die hemel. U het dit seker al gehoor, ek glo dat die vorige dominees dit iewers baie mooi moes verduidelik het al, van die alreeds en die nog nie. Ek is alreeds 'n kind van die Here. Ek het alreeds uit die dood uit opgestaan. Ek het alreeds deel aan hierdie volmaakte lewe wat Jesus se opstanding vir my kom gee het, maar nog nie in sy volmaakte gestalte nie. Alreeds 'n kind van die Here, alreeds die dood oorwin, maar nog nie volmaak nie. En daarom, broer en suster, hierdie leë graf waarborg vanmôre vir my en vir jou dat ons uit die dood uit opgestaan het, wil ek amper sê, klaar. Maar dan met die wederkoms van Christus, die volmaaktheid daarvan sal beleef. 'n leë kruis, jy's vergewe. 'n leë graf, die dood is vir jou oorwin. En dan die leeddoeke, die laaste een, Jesus leef. Die Here Jesus het die dood oorwin. Nadat die vroue by die graf aangekom het en die engel vir hulle gesê het, of die man met die blink klere, dat Jesus uit die dood uit opgestaan het, wat gebeur in hierdie vroue se harte? 'n stukkie opgewondenheid. Waar is hy? Ja, dalk het hulle gedink eers iemand het hom gesteel, maar hulle hardloop na Petrus toe, na die disippels toe, gaan vertel vir hom, Jesus is nie meer daar nie. Petrus en die ander disippels hardloop na die graf toe, en dan staan daar, en hulle het dit geglo. Broer en suster, die leeddoeke het dalk nog nooit vir my en vir jou enige betekenis of enige rol in ons lewens of in ons geloofslewe beteken nie. Maar nou staan dat die liggaam is weg, die doeke is mooi opgerol en hy het uit die dood uit opgestaan. En daarna verskyn die Here Jesus aan Maria Magdalene, aan 500 ander mense, 'n klomp mense, maar natuurlik in sy verheerlikte liggaam is hy by hulle teenwoordig. Maar hulle herken hom nie. Dis die hartseer.
Wat daar partykeer is aan die opstanding van die Here Jesus Christus, dat sy opstanding in werklikheid is, maar dit vir baie mense nie in werklikheid is nie. Terwyl die Here vanmôre vir my en vir jou hierdie waarheid en hierdie belofte op die hart kan kom druk, om sê, dat ek en jy kan in 'n verhouding of in gemeenskap met Christus Jesus leef. Dis die oproep vanmôre van God aan sy kerk, kom leef in 'n lewende verhouding met my, want ek lewe, ek soek 'n verhouding met jou, ek wil elke dag in 'n verhouding met jou lewe. En dan broer en suster, Jesus se teenwoordigheid is nie maar net 'n kragtige invloed iewers nie. Dis nogal 'n ding wat die wêreld mee sukkel. Om te dink dat wanneer Jesus opgestaan het en die Heilige Gees in ons is, ek spring nou maar sommer so 'n bietjie na Pinkster toe ook, dat ons moet dink, dis net 'n invloed, dis net iets wat my op die ouend moet laat goed voel. Nee, of kom ons sê, ja, dit ook. Maar hy soek vanmôre 'n lewende en 'n persoonlike verhouding, dieselfde een wat hy met Adam en Eva in die paradys gehad het voor die sondeval. Ons wil hierdie verhouding, wil ons baie keer kom verskraal. Jesus wil vanoggend vir jou kom help en vir jou uitnooi om te sê, ek wil in daardie volmaakte verhouding, wil ek met jou lewe. Dieselfde een wat ek met my disippels gehad het, dieselfde een wat ek gehad het voor die sondeval. En as die graf vanmôre vir my en vir jou kom sê dat hy vir Jesus nie gevange gehou het nie, dan wil Jesus vandag vir my kom sê, vir jou en vir my kom help, dat hy 'n gesig het. Ja, die gesig lyk vandag anderster. Die disippels het hom fisies gesien. Jesus is nie fisies hier nie, maar ja, tog op 'n manier, deur sy Heilige Gees. Toe ons Vrydag die nagmaal gebruik het, was daar die tekens van God se teenwoordigheid in ons lewe, vandag deur sy Heilige Gees, die lig, soos hierdie kerse vanmôre hier voorbrand, terug binne in ons lewe. En hy wil hê dis wat jy en ek vanmôre moet weet, maar nie net weet nie, dat ons dit moet glo. Daarom is die vraag, ken ons werklik vir Jesus? Ek weet nie of het ek dit vir julle vertel nie, maar as ek dalk het, verskoon dit my. Ek was so 2 jaar terug met 'n kursus in Kimberley wat professor Koenie Burger of Dr. Koenie Burger kom aanbied het. Nou, ons was net meeste klomp predikante wat daar was. Toe vra hy vir ons, toe sê hy vir ons, hy begin die dag en hy sê, hy wys hy so na ons toe, hy sê, julle dink julle ken die Here Jesus, maar julle ken hom nie. Dit was 'n nat vis in die gesig, dat hy vir ons so iets kon vra, maar ek noem dit vanmôre vir julle, dat ons met die opstanding van Jesus, dalk vir onsself hierdie vraag vanmôre moet vra, ken ons werklik vir Jesus? Moenie dat hy vanmôre net vir jou 'n historiese figuur is nie. Wat beteken dit vir die kinders? History, jy ken, net iets wat 2000 jaar terug in die geskiedenis gebeur het, waarvan ek per toeval gelees het, en wat ek eintlik vergeet het, want dit is 2000 jaar terug. Dit het geen impak op my lewe van vandag nie. Terwyl die opstanding van Jesus vir ons wil kom sê, hy ken jou regtig, met jou tekorte, al ken ons hom dalk in baie opsigte nie regtig nie. Wil hy vir ons kom sê, jy kan my ken, en ek wil jou ken, ek wil vir jou sorg, ek wil hê jy moet my genade verstaan, en ek wil hê jy moet weet, ek het jou vergewe, dat jy kan lewe, dat jy die doodheid kan opstaan, en dat jy vandag kan weet, dat ek is in jou lewe teenwoordig. As dit vandag is, broer en suster, wat Paasondag vir jou kom sê, dan kan ons maar net opstaan en sê, dankie Here, dankie dat Jesus Christus lewe. Dankie dat hy vandag deel van ons lewens is. Die kruis is leeg, hy's nie daar nie. Die graf is leeg, hy's nie daar nie. Die doeke is leeg, hy's ook nie meer daar nie. Maar waar is Jesus vandag? In sy tempel. In jou hart. In elkeen van ons se lewe. En mag ons as kerk op so 'n wyse dan lewe, dat die wêreld kan sien dat Jesus lewe en dat hy deel van die kerk en van Christene se lewe is. Gaan leef vandag, gaan leef môre, gaan leef die res van die jaar
asof dit elke dag opstandingsdag binne in jou lewe is met vreugde en met dankbaarheid. Amen. Ek gee vir jou geleentheid vir stilte om vra die Here om dit wat op jou hart gedruk het, om dit daar te seën en te openbaar, en daarna sal ek dan vir ons voorgaan in gebed. Ons Vader in die hemel, dankie vir vergifnis. Dankie vir die sekerheid van ons opstanding uit die dood uit. Dankie dat U lewe nie net daar ver op 'n afstand nie, maar in die harte van elke gelowige. U is hier. En daarom kan ons elke dag vir U as Christus Here kom dien en eer en loof en prys met dankbaarheid. Mag ons elke dag onthou vir hierdie groot prys wat ons ontvang het. Ons het dit nie verdien nie, maar dat U in ons plek, Here, die verdienste kom dra het en ons vanuit daardie verdienste uit kan glo en kan lewe. Vergewe ons, Here, wanneer ons soms lewe asof U dood is. Vergewe ons, Here, as ons dalk deur ons lewenswyse nie altyd getuig dat U lewe en koning van ons lewe is nie. Maar lei ons op so 'n wyse dat die kerk in sy doel kan slaag en hierdie boodskap van vergifnis en lewe en Jesus wat opgestaan het, kan uitpasyn, dat elke oor dit kan hoor, elke mond dit kan bely, elke knie sal buig en sal erken dat Jesus die Here is. Dankie, Here, dat ons vanmôre hierdie dag op hierdie wyse kan vier. Ons bid dit dan ook in die naam van Christus die Here met dankbaarheid. Amen. Jy kry nou geleentheid om die Here te dien met die offergawes. Mag elkeen 'n wonderlike Paasnaweek verder vier met vreugde en blydskap in ons hart. Kom ons sluit dan af
met vonk 77, bring my die ou tyding van God se woord vir my, vertel my van sy liefde wat sondaars kon bevry, in sy groot genade het God sy seun gestuur, vir my het hy kom sterwe, die smart en pyn verduur. Ons sing daar die eerste, tweede en die derde vers, tot eer van die Here. Ontvang die Here se seën en gaan in sy vrede. Ek gee vir julle die ewige lewe en julle sal vir ewig, julle sal nooit verlore gaan nie indien julle my glo. Niemand wat sy hand na my toe uitsteek, sal ek teleurgestel laat staan nie. Mag hierdie genade en vrede en blydskap vir ewig met elkeen van julle wees en bly.